Dis sielskoffietyd. Het jy al gedink hoeveel keer in jou lewe jy al jou hande gebruik het? Hoeveel keer jy jou hande nodig het? En sou jy ooit sonder jou hande kon lewe? Ons hande maak 'n groot deel uit van ons menswees en is radikaal belangrik, nie net prakties nie, maar ook emosioneel. Hande maak byna alles moontlik. Ons eet met ons hande, ons doen ons werk met ons hande, ons skep nuwe dinge met ons hande. Ons bou en skryf met hulle. Wanneer ons iemand wil vashou en onsself versorg, gebruik ons ons hande. Hande gee ons onafhanklikheid en die vermoë om ons wêreld aktief te vorm. Sonder hande sou selfs eenvoudige daaglikse take baie moeilik en selfs onmoontlik wees. Daar is ook 'n dieper betekenis. Hande is 'n manier waarop ons liefde en omgee wys. 'n Sagte streeling, 'n handdruk, 'n drukkie. Dis hoe ons connect met ander mense en dit sê gewoonlik meer as 1000 woorde. Met jou hande skep jy kuns. Berei jy kos voor, maak jy iets reg wat gebreek is en so bring jy lewe en waarde na jou omgewing. Simbolies verteenwoordig hande gee en ontvang. 'n Oop hand kan troos, help en deel. Dit herinner ons dat ons nie net vir onsself lewe nie, maar ook vir ander. God het my en jou geseën met hande omdat hy geweet het dat ons dit nodig sal hê om te leef, maar ook om sy koninkryk hier op aarde uit te brei. Het jy geweet dat as kind van God jy nie gewone hande het nie, maar hande van gesag, hande gesalf vir genesing, hande gebou vir rykdom en hande wat uitdryf, hande wat bou, skep en vermeerder. Die woord sê dat jy jou hande op die siekes sal lê en hulle sal gesond word. Nie miskien nie, nie soms nie, maar sal. Dieselfde hande wat God vir die lewe ontwerp het, het hy ontwerp vir voorsiening. Besef jy, jou hande besit krag. God se krag. Dis waarmee hy ons as sy kinders geseën het. Dit beteken wanneer jy bid, begin dinge verander. Wanneer jy goed aanraak, gebeur daar iets. En wanneer jy werk, vermeerder geleenthede. Jou hande is gemagtigde heilige hande wat in afwagting staan vir meer van hom. God sê vandag vir jou dat hy reeds alles in jou hande geplaas het om te kan doen en bereik. So, bely elke dag hardop: Ek het heilige hande wat gesalf is met gesag in Jesus naam. Kom ons hou op om onsself as ordinêr te sien. As kinders van God het ons alles ontvang om enige iets in hierdie lewe te oorleef. Want ons hande is nie net liggaamsdele nie. Dit is 'n brug tussen jou en die wêreld, tussen jou en ander mense en veral tussen jou en God. Want dis ook met ons hande wat ons Vader dag en nag loof en prys in dankbaarheid. Lief vir julle.